Jaco, hierdie persoon sê dat hulle het 'n werker wat leerderskap by hulle doen. Maar die leerderskap is nie geregistreer by 'n SETA nie. Is dit moontlik? Dit is moontlik. Jy kry 'n tipe leerder, ja. Jy kan dit leerderskap sonder dat dit. Wat is 'n leerderskap wat nie by 'n SETA geregistreer is? Jy kry twee tipes leerderskappe. Een wat by 'n SETA geregistreer word, gewoonlik befonds deur die SETA. O, ja. Of jy kan een kry wat deur die werkgewer zelf befonds word. OK. Hy is al 8 jaar daar en hy het ook nog nie een of ander sertifikaat gekry nie. En nou sê die werkgewer, dis nou moeg vir hom, hy moet nou loop, hy presteer nie. Hulle wil hom wegkry daar. Is 'n relatief moeilike vraag om te antwoord. Uit hoofde van die feit ons nie reg vir die konteks is nie. Wat se kontrak is met die persoon gesluit? Is hy op 'n vaste termyn kontrak aangestel wat sê dat jy aangestel is vir solank jy op hierdie leerderskap is, of jy moet die leerderskap voltooi in 'n sekere periode? Het daai kontrak nou al verval en hulle het hom laat aanhou werk na dit, wat beteken hy is 'n permanente werknemer? So dis baie moeilik om regtig 'n antwoord te gee. Indien hy op 'n vaste termyn kontrak was, wat gesê het jy word aangestel vir 'n periode van 5 jaar, 6 jaar om leerderskap te voltooi en aan die einde van die periode verval jou kontrak, is dit die einde van die kontrak, mits hulle hom nie toegelaat het om langer te werk nie. As hulle hom toegelaat het om langer te werk na die verstryking van sy vaste termyn kontrak, is hy nou 'n permanente werknemer. En hulle sal 'n grond moet kry dan, eerder operasioneel of op een of ander wangedrag om van hom ontslae te raak so, maar hulle kan hom nie net laat gaan nie. So dit hang absoluut af van wat die papierwerk sê. Dit kan ook wees dat so ou het nou nie sy kwalifikasie nie, maar hy's goeie werker. Maak dit nog meer kompleks. Korrek. So dat sou sê ons weet nie wat die konteks is nie, ons weet nie wat die ooreenkoms is tussen hulle nie. Daar's verskeie scenario's.